Chardonnay is al die koningin van wyne genoem, wat grootliks deur terroir beïnvloed word. En vandag kuier ons weer by bekroonde wynmaker Godfried Mokke hier van Chamonix, naby Franschhoek. En ek wou by hom gaan hoor hoekom Chardonnay so met mense praat. Wel, ek dink is 'n cultivar met soveel diversiteit en daar's soveel ongelooflike individuele style wat jy kan kry met Chardonnay. Maar daar's baie mense wat Chardonnay nie oor 'n lippe kan kry nie, soos ek 'n paar jaar gelede. Ja, ongelukkig is Chardonnay deur 'n tyd gegaan waar hy verskriklik oorgehoud was. Was baie onharmonies geweest en ek dink vandag natuurlik is ons baie meer gefokus met die soort variëteit en daar's baie meer individualiteit en interessante wyne op die mark. Maar Chardonnay word in verskillende style gemaak. Ja, mense kry natuurlik altyd hierdie vrugtige, opulente styl wat mense ook baie in die mark sien. En dan is ook die wynmakers wat regtig fokus op Chardonnay en hulle maak 'n styl wat baie meer mineralies is, baie meer 'n oorsprong het en natuurlik wys baie meer sy mikroklimaat waar hy vandaan kom. Chardonnay is so subtiele wyn. Hoekom sal 'n mens dit nou wil gaan versny met Marsanne, Roussanne of selfs met die swaarder Viognier? Ek dink omdat Chardonnay so lief is vir regtig kalkryke gronde en hy floreer natuurlik met hierdie sekondêre geure, is hy fantastiese versnitskomponent met die mediterrane soorte. Dis nou 10 jaar gelede dat jy die Diners Club wynmaker van die jaar gewen het, juis met 'n Chardonnay. Jou liefde lê maar by die Bourgondiese wyne. Ja, ek was baie gelukkig dat ek 'n Europese agtergrond tot wyn het. En van die begin af het ek 'n paadjie saam met Chardonnay gestap en is baie lief natuurlik vir Frankryk en Bourgogne. Ek ken jou familie so 'n bietjie, maar dit was jou ma wat jou in die rigting van wynmaak bestuur het. Ja, nee, ek dink my ma het al van vroeg af besef toe ek op skool was dat ek nogal 'n liefde vir wyn gehad het. En natuurlik het sy my natuurlik ook probeer in 'n rigting waar jy baie meer kreatief kan wees. Jou pa, hy sal as die patriarg van Swellendam beskryf. Hy het 'n baie groot invloed op jou lewe gehad. Ja, my pa is natuurlik 'n baie spesiale mens en ek dink hy het altyd vir my geleer dat 'n mens moet gefokus wees en 'n man moet 'n missie hê in die lewe en ek dink my missie het daardeur dit ook wyn geword en dis hoekom ek vandag met soveel passie uitleef. En jou eie kinders, hoe beleef jy hulle? Nee, ek bedoel my kinders is vir my absolute plesier en ek is baie bevoorreg dat ek in 'n werk is waar dit absolute lewenstyl is en dat ek dit daagliks met hulle kan deel. En hulle is ook na die ouderdom, die een is na 1 en die ander is 3 en hulle kom ook na 'n kelder toe en hulle kan sien as ons paars, jy weet mense werk laat ure, jy werk naweke en dit is fantasties dat hulle deel daarvan kan wees. Godfried, jy hou van uitdagings. Natuurlik hou ek baie van uitdagings. Ek dink ook eers in Suid-Afrika mag wyne van super kwaliteit. Maar vir ons om regtig wyne wat internasionale ikoonstatus sal bereik of wil bereik, is dit baie belangrik dink ek dat ons moet regtig baie meer unieke en klassieke omgewingsbewuste metodes te begin gebruik in ons wynbedryf. Ek wens ek was 'n wynmaker, want as hulle nie wyn maak nie, dan maak hulle kos.